Right, so, ons is hier net buite die Parel en ons praat tafeldruiwe en biologie. Vir die van julle wat tafeldruiwe ken, hierdie is derde blad. Julle weet dis nog 'n bietjie vroeg om so te lyk. So, ons gaan 'n bietjie gesels hier met Willem en ons gaan 'n bietjie hoor wat het EcoSoil vir hom gebied? Hoekom het hy oorgeskuif EcoSoil toe en wat is die probleem wat hy ervaar het met sy druiwe wat EcoSoil hom gehelp het om op te los? Kom ons gaan luister 'n bietjie eers. Daar sê Albert, baie dankie. Welkom hierso, laborants. Ek doen twee eenhede hierso. Eden en laborant, so 80 hektaar tafeldruiwe waarvan ek reeds al 50% op EcoSoil programme is, 40 hektaar op EcoSoil. Hoekom ek dit doen? Ek glo in grondgesondheid natuurlik en volhoubare boerdery. Ek dink dis die grootste belegging wat 'n mens kan doen in jou boerdery om jou grond te verbeter. En as jy goeie grond het, het jy goeie stok, 'n goeie plant wat gaan kyk na jou en goeie produksies gee, soos hierdie derde blad ivory blokkie wat ons nou. Mens sal nie dink dis derde blad, dit lyk al amper soos 'n vierde blad as 'n mens nou bietjie daarna kyk. Maar iets waarna ek bietjie wil raak is juist daai wat jy gesê het. Jaco het ook gesê 'n mens erf nie by jou pa nie, jy leen by jou kinders op die ouene van die dag. En wat het jou laat besluit om juist van die chemie af weg te beweeg? Wat was die groot resultate wat jy nou op die einde van die dag gesien het as ons nou praat oor grondgesondheid, as ons praat oor plantgesondheid, gewasgesondheid? Wat het jy daarvan af afgetrek? Ek dink om vroeg met 'n jong blok weg te spring met hierdie EcoSoil program het klaar sy groot voordele vir my gegee ten opsigte van die groeikrag. Ons kan kyk na die stokdikte ook hier. Dit lyk amper soos bome wat hier staan. En net vir vergelyking, daai is my hand en ek het 'n halwe poot aan my. Ja. En vrugbaarheid natuurlik. Vrugbaarheid wat ook baie aangespreek is. En dan die balans ook ten opsigte van dat jy nie 'n chemiese korrelprogram volg nie en 'n grondgesondheidsprogram wat tot voordeel is op die einde van die dag, goeie produksie en natuurlik jou kwaliteit met die uitvoer. As jy uitvoer, het ons ook gesien dat die kwaliteit baie verbeter. Ja, op 'n ander blok wat nou net hier agter is, het jy gesê jy het bietjie gesukkel met, hy het bietjie geil gegroei en hy het 'n keer gegaan en jy het bietjie gesukkel met die speen, maar vandat jy oorgegaan het op die program is dit half asof hy balans gevind het in sy groeiproses. Verduidelik my bietjie meer van daai blok. Albert, heeltemal reg. Van daai Sweet Globe blok, Sweet Globe is 'n sterk groeier wat geweldig apikaal oorheers ook met groei. Selfs die ivory hier ook kan apikaal oorheers met groei. Daarom het ek ook die program begin volg op die ivory. Die Sweet Globe aan die ander kant, die blok aan die oorkant, het geweldig sterk gegroei op 'n chemiese korrelprogram. En ons het probleme gehad met die cultivar speen maklik af. En ons het 'n geweldige afspeen gehad waar ons toe ook besluit het, ek gaan die blok ook dan op EcoSoil doen, geen chemiese bemesting nie, en ek het 'n meer gebalanseerde groeikrag gekry. En dit wat jy net daar gesien het, pragtig, nie 'n probleem gehad met afspeen vir jaar nie. As jy afspeen kry, het jy 'n klomp aksies wat jy moet volg, toppilote, jy kort jou trossie in en jy maak hom seer en die skouers in om dit te keer, en ja, dan natuurlik 'n CPPU spuit ook om dit te verhoed. Maar vandat ek daar op EcoSoil is, ons doen nog die aksies, maar ek het verlede jaar met die aksies afspeen gekry, en vandat ek van verlede jaar af op die program is, het ek beter set gekry, en jy het self gesien die mooi trosse het geen oor afspeen nie. En 'n groot ding wat ons ook nou hier kan sien is, 'n mens moenie dink, okay, hy is meer gebalanseerd, so hy produseer minder tonne per hektaar nie. Die tonne loop nog steeds, as ek reg het. Heeltemal reg, die tonne is daar. Daar is nie afname in tonnemaat ten opsigte van die EcoSoil program wat ek volg nie. Die beskikbaarheid van die voedingsstowwe in die grond deur die program, jou stikstowwe wat in die grond is, jou koolstowwe, al jou makro mikro-elemente word meer beskikbaar gestel vir die plant, en dit gee vir jou gebalanseerde groei wat jy het. Hoorie Willem, sterkte. Ek weet dit raak nou daai tyd van die jaar wat julle maar op die nip is. Mag dit 'n mooi seisoen wees en sterkte met pakseisoen. 100%. Dankie Albert, lekker om jou te gesels. Daar is hy. Right, so daar het julle dit. Moenie dink as 'n plant meer gebalanseerd groei dat hy minder tonne produseer nie. Onthou, ons almal weet 'n mens jaag uitsetkoste, want jou insetkoste tel op en op en op en om. Meer balans beteken die plant het meer beskikking tot alles wat hy nodig het om op die einde van die dag tot die beste van sy vermoë te groei. Dit is wat gebalanseerde groei beteken. So, as jy bietjie meer wil uitvind van EcoSoil en wat hulle vir jou kan doen, hulle is nie net in die tafeldruiwe industrie nie, hulle is reg in baie van die industrieë. So, kontak vir Jaco, kontak vir Neil en maak seker dat jy jouself en jou kinders net bietjie gerustigheid gee rakende grondgesondheid, plantgesondheid en jou toekoms. Dis Farm Spice, oor en uit.